Ek wil graag vandag 'n kort gedagte met jou deel. Nou meeste van ons ken die vers in Handelinge 1 vers 8 waar Jesus vir sy disippels sê dat hulle krag sal ontvang wanneer die Heilige Gees oor hulle kom en hulle sal sy getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria en tot aan die einde van die aarde. Nou meeste van ons is nie geroep om sendingwerk in 'n ver af land te gaan doen nie. Maar elkeen van ons is geroep om 'n verskil te maak net daar waar jy is. Dis soms 'n valse beeld van vroomheid wanneer mense groot uitreike wil reël, selfs in ver af lande, maar in sy eie omgewing, in sy onmiddellike gemeenskap, is hy of sy dalk 'n nul op die kontrak. Dit is soos die man wat sy buurvrou se wasgedraad wil herstel, terwyl sy eie vrou se wasgedraad stikkend is en ook aandag nodig het. Of dalk is dit soos die vrou wat anders sal toespreek oor hoe 'n vrou haar man moet lief hê, maar haar eie man sit alleen by die huis en is so desperaat vir 'n bietjie aandag. Hoeveel van ons wil nie Christene in ver af lande bekeer, maar ons het nog nie ons eie getuienis by die werk of in ons omgewing en gemeenskap gedeel nie. Ons moenie terwyl ons finansiële ondersteuning aan mense in ver af lande gee, vergeet om die nood in ons eie omgewing aan te spreek nie. 1 Timoteus 5 vers 8 maak hierdie baie duidelik. Dit sê, maar as iemand nie na sy eie mense omsien nie en veral nie na sy huisgenote nie, het hy die geloof verloon en is hy slegter as 'n ongelowige. Was dit nie Jesus self wat ook gesê het dat ander ons sal uitken as sy disippels oor hoe ons mekaar liefhet nie? In elke gemeenskap is daar nood op elke terrein wat hemelhoog is. En dalk moet die klem bietjie meer verskuif vanaf die ver na die nood wat op ons voorstoep is. As ek nie die Here hier plaaslik in die kleine kan dien nie, hoe kan ek hom dan in ver af lande dien? Dink aan die man van Gadara wat saam met Jesus na Galilea toe wil gaan. Maar Jesus het hom na sy eie huis en sy mense teruggestuur. Mag elkeen van ons waarlik vandag die nood raak sien wat reg voor ons is. 'N kind wat uitroep na liefde. 'N eggenoot wat ook net bietjie aandag nodig het. 'N familielid wat dalk deur 'n moeilike tyd gaan. Of dalk soos wat jy deur die strate ry naby aan jou huis. Mag ons sien waar ons Jesus se hande en voete kan wees vandag daar waar ons is. En mag ons ook die krag ontvang wat die Heilige Gees vir ons gee, sodat ons getuienis kan wees van Jesus. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat U vir ons alles gee wat ons nodig het om U liefde met ander te kan deel. Here, ons kan deel omdat ons so baie van U ontvang. En Here, ons wil geken word deur ons liefde. Ons wil die nood raak sien op ons eie voorstoep.
En Here, waar ons oor dalk bietjie vervaag geword het en nie regtig sien wat aangaan nie, gee vir ons helder geestelike oë, Vader, dat ons na die mense kan kyk, na ons familie, wat ons sien elke dag en kan dieper sien as net die onmiddellike. Gee vir ons die vermoë, Here, en die wysheid en die liefde om hulle nood aan te spreek, selfs op praktiese maniere, Here. Dankie dat ons waarlik, Here, op 'n praktiese manier U hande en voete kan wees. Help ons om dinge te gaan regmaak waar ons moet regmaak. Om woorde te spreek wat sal opbou en lewe voort sal bring. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen.